Môre julle, ek groet julle in die kosbare naam van Jesus Christus. Ek glo en vertrou het gaan goed en julle is almal geseënd. Ek lees vanoggend vir ons uit 1 Samuel 16 vers 6 tot en met vers 7. Toe hulle inkom en hy Eliab sien, dink hy gewis, hier staan voor die Here sy gesalfde. Maar die Here sê vir Samuel, kyk nie na sy voorkoms en sy hoë gestalte nie, want ek ag hom te gering. Want nie wat mens sien, sien God nie, want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. Hierdie is so mooi en hierdie is eintlik so wonderlik om te kan lees en te weet. Die Here kyk na ons harte. En weet jy, het gaan nie oor hoe jy lyk of hoe jy ruik nie. Dit gaan oor jou hart. En as jou hart opreg is met die Here, dan sal hy jou gebruik, want hy sal sien jou opregtheid in jou hart. En dis hoekom hy hierso sê, Dawid was, hy sê dit nie presies hier nie, maar Dawid was 'n man na God se hart, want Dawid se hart was opreg. Elke keer as hy foute gemaak het, het hy gerepent en vergifnis gevra, en hy het die straf gevat wat die Here vir hom gegee het. En hy het geween voor die Here as hy foute gemaak het, maar nog steeds, omdat hy opreg was teenoor die Here, het die Here gesê, hy is 'n man na my hart. En dit is baie belangrik om ons moet net weet, dat die Here kyk na ons harte. Dit is al waar dit gaan oor jou hart. As jou hart opreg is, kan die Here jou gebruik. As jou hart nie opreg is, kan hy jou nie gebruik nie. En die Here gebruik gewone mense soos ek en jy, ons om die evangelie te deel, ons om die goeie nuus te deel, ons om vir mense te bid, hande op te lê, al daai goed. Moet nooit dink, julle is nie goed, ons is nie goed genoeg nie. Ons is goed genoeg, want die Here maak seker ons is goed genoeg. En ons moet dit altyd onthou, dat hy kies ons. Dit gaan nie oor wat mense van ons dink, of hoe mense ons sien nie. Dit gaan oor wat God van ons dink. En ons moet altyd seker maak, ons dien hom in gees en in waarheid, en sê, ja Here, hier is ek, stuur my, ek sal gaan. Ek sal gaan, Here. Ek sal die evangelie deel. Ek sal die goeie nuus deel, Here, sodat daar nog siele kan inkom. Moenie dink, ons is nie die moeite werd nie, of ons is nie goed genoeg nie, of ons is minder waardig, of die of daai, ons is nie, want ons is wie God sê ons is, ons is die kop en nie die stert nie, en ons moet dit altyd onthou, dat God ag ons baie hoër as wat ons onsself ag, God ag ons baie hoër as wat mense ons ag, of wat hoe mense ons sien, en ons moet dit onthou. Don't be fooled by looks, of hoe hierdie ou loop op water, of hierdie vrou loop op water nie, want God kyk na die harte, en ons moet seker maak ons harte is opreg. En dit is baie belangrik vir my. Ons het nou die aand by die sel, toe is daar ook mense en goed. En toe gee die Here vir my woord om vir hulle te gee. Toe sê die Here, sê vir hulle, hulle is die moeite werd. Hulle kan toevoeg tot die koninkryk. En dis wat ek by julle wil los, is voeg toe tot die koninkryk. Maak nie saak wie jy dink jy is nie. Dit maak saak wie God dink jy is. Die Here bepaal ons identiteit en hoe hy ons kan gebruik. Ons moet net bereidwillig wees, dat hy ons kan stuur en ons kan gebruik. Ek seën julle in die naam van Jesus Christus. Mag die Here julle vooruitgaan hierdie naweek. Mag hy alles wat julle voor gebid het antwoord. Mag hy deure toemaak wat moet toe wees. Mag hy deure oopmaak wat moet oop wees. En mag hy finansies seën van die noorde, die ooste, die suide en die weste, laat dit inkom. Ek seën julle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Mooi naweek en mooi dag vir julle. Goed gaan.